jou eie tempo, jou eie spoed, soos wat jy gemaklik en veilig voel, om elkeen van die pynlike herinneringe oop te maak, te verwerk, in 'n veilige spasie, dit op te vou en dit te bære, sodat jy, nadat jy daardeur gewerk het, het jy 'n netjies stapeltjie herinneringe, wat jy mooikies hier onderin kan sit, sodat jy kan fokus op die res van jou lewe, om vorentoe te beweeg en dat jy die kapasiteit nou het. Hier het jy nie kapasiteit nie. Hier het jy skielik die kapasiteit om op die lewe wat jy wil lewe vandag te fokus. Dis die waarde van praat. Om daai seer te verwerk.